Goeiedag en welkom by die week se oordenkings. Dit is vir my weer lekker om saam met jou te kuier. Ons is besig met 'n reeks tydens ons Sondagdienste, maar ook tydens die oordenkings oor luister. Luister is seker een van die goed waar die meeste gevegte in gesinne ook plaasvind wanneer kinders nie na ouers luister nie of 'n man nie na 'n vrou nie of 'n vrou nie na 'n man nie of kinders in 'n klaskamer. Luister is 'n groot ding. In die Ou Testament sien ons hoeveel keer God net vir sy volk sê, luister Israel. Wanneer God kwaad raak in die Ou Testament, gaan dit oor luister. Wat hulle nie gedoen het nie. Jesus praat baie en sê vir hulle, luister, almal wat ore het, moet luister. Ons het gister tydens die erediens bietjie oor dit gepraat. Oor dit wat ek en jy hoor en hoe dit lekker is om soms goed te hoor, maar ander keer is dit nie so lekker om dit te hoor nie, dan wil ons nie hoor nie. Hulle sê niemand is so doof soos die een wat nie wil luister nie. En dis eintlik waaroor gister se diens ook gegaan het. En vandag, ons maandag is luister maandag. Wat het jy gehoor gister tydens die erediens? En as jy het nie geluister het nie of gesien het nie, gaan kyk gerus op YouTube en soek dit. En maar wat is dit wat jy vanoggend in jou stilte tyd gehoor het? Nou sê daar is ek het nog nie want jy het nog nie begin praat nie. Maar jy sit klomp teksverse vandag ook. En vandag, wat hoor jy? Raak stil en kom ons luister. Daar is ekstra wysheid oor luister. Wanneer ek en jy begin luister en jy ken miskien sulke mans en vrouens wat weet, hulle sit altyd in 'n vertrek, klomp mense praat, daar's altyd een wat baie praat, maar dan sal die wat net luister en op die ou end sal hulle die hele gesprek opsom met een sin omdat hulle kon luister. Nou Jakobus 1 vers 19 sê, my liewe broers, dit moet julle in gedagte hou. Elke mens moet maar te gewillig wees om te luister, nie te gou praat nie, nie te gou kwaad word nie. Makliker om te hoor as om te doen, hè. Dis werklik 'n vaardigheid om te kan luister. Ek dink ons leef in 'n tyd waar ons so baie goed hoor, maar luister gebeur nie altyd nie. As iemand wat luister doen, is dit verander die perspektief, dit verander jou hart, dit verander hoe ons dinge sien. Luister na mekaar is belangrik, maar meer belangrik om na God te luister. Hy gesels nog steeds met my en jou, deur sy woord, deur mense, deur omstandighede. Daar is soveel keer wat God met ons praat. Spreuke 10 vers 17 sê, wie hom laat leer, ken die pad na die lewe. Wie teregwysing verwerp, dwaal van die pad af. Sien, dit is waar gister se diens ook aangekom het. Partykeer is dinge nie so maklik om te hoor nie. In jou stilte tyd, hoor jy, stop met hierdie sonde, draai terug na God toe. Ek dink, Here, maar hoe gaan ek dit doen, want dit bring vir my ekstra inkomste, of hoe gaan ek dit doen, want dit is vir my so lekker, of hoe gaan ek dit doen, want hoe sê ek dit vir daai persoon? Luister. Luister bring lewe. Spreuke is vol van dit, wat sê, as 'n pa, 'n seun as sy pa luister, of na sy ma luister, sal dit vir hom lewe bring. Luister en gebed gaan saam. Gebed is 'n manier hoe ek en jy kan praat, en ons weet God luister, maar dan moet ons ook daarna weer stil word, en luister wat hy sê. Moeder Teresa sê, God speaks in the silence of the heart, listening is the beginning of prayer. Miskien voor ek en jy bid vandag. En nie net vandag nie, van hier af. Miskien net eers stil word. Miskien net eers jou hart voorberei en luister. Here, wat is dit wat my omkrap voor ek met u begin praat? Jouself voorberei voor jy in gesprek tree met hom. Kom ons bid saam. Vader, dankie dat ons vandag na hierdie oordenking kan luister. Na hierdie teksverse kan luister, maar mag ons dit hoor. Mag ons stil word in ons binneste en eers sê, Here, hier is die dienaar, ons luister. Mag ons regtig die woorde hoor wat die Heilige Gees in ons harte laat weer klink, laat ekhou en mag ons daardie woorde bepeins en oordink. In stilte net sit en sê, Here, ek wil hoor wat U vir my hieroor sê, oor hierdie onderwerp, oor daai gedagte. Mag ons vandag, as deel van ons gebed, net luister wat U vir ons sê. Of het is in 'n teksvers, of in 'n gesprek, of iets waar ons iewers 'n preek luister. Mag ons harte oop wees om geleer te word, wanneer ons U woord hoor. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Lekker dag vir jou en mag jy vandag anders luister na gesprekke om jou, gesprekke wat met jou gebeur en ook dit wat die Here vir jou sê. Totsiens.